Goeiemôre, dit is Woensdag die 7de Januarie. Vanoggend Openbaring 19 vers 16. Op sy klere, dis Jesus se klere, by sy heupe was daar 'n naam geskrywe, die koning van die konings en die Here van die heersers. Jesus is koning oor die heelal. Koning oor alle konings wat daar deur die eeue was, wat daar nog sal wees. Enige regeerder, maak nie saak nie, enige mens. Jesus is koning van almal. Koning van die skepping van God. Jesus is die almagtige een, die een wat ons veilig hou, die een wat vir ons sorg, die een wat vir ons voorsien. Daaroor is die Nuwe Testament baie duidelik, dat Jesus die koning is, die koning van die konings. Ja, in sy drievoudige amp as koning, priester, profeet, is hy die een wat vir ons sorg en vir ons veilig vashou, die een wat vir ons bewaar elke dag. Mag hy koning wees van jou lewe. Mag hy die een wees by wie jy rigting ontvang, die een vir wie jy lewe, voor wie jy kniel, voor wie jy ook jou lewe buig. Maar mag jy ook beleef dat hy die God is wat vir jou roep en vir jou sê, jy kan vir my sê Abba, Vader. Hy is die een wat mens word en saam met jou kom woon en kom lewe, wat sy gees vir jou gee. Hemelse Vader, dankie dat ons in u genade kan leef, dat ons kan weet Christus is ook ons koning. Mag u koningskap, Here, in ons lewens sigbaar wees, in ons diens aan u, Here, in ons gerigtheid op u, in ons lof aan u, in die eer wat ons aan u gee vir dit wat ons in ons lewens beleef. Dankie dat ons niks en niemand hoef te vrees nie, want u is die Almagtige. Here, mag ons ook as koningskinders leef. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Ons bid, Here, dat U asseblief elkeen wat siek is sal bystaan, dat U elkeen wat nood het sal vrede en hoop gee, uitkoms. Here, dat ons die swaar en die seer van die lewe ook kan trotseer met krag wat van U afkom. Ons bid vir 'n wêreld wat onstuimig is, Here, vir ons eie land wat baie onsekerhede het. Werk deur die Gees in die harte van mense. Bring vrede. In Jesus Christus se naam. Amen.